Hallo julle. Vandag word ek herinner aan 'n verhaal wat my pa my vertel het. Toe hulle jonk was, lank, lank gelede en op 'n plaas gebly het, het hierdie klomp seuns allerlei dingetjies aangevang, soos net seuns kan. En so het hulle 'n storie gehoor dat wanneer jy 'n kalkoen vat en hom op sy kop druk en hom dan 'n sirkel rondom hom trek, reg? En jy loop, gaan hy kalkoen nêrens nie. Want hy beskou dit as 'n beperking, as 'n hok. En so doen hulle dit, hulle dog toe nou, kom ons kyk of hierdie ding wel werk. En hulle trek hierdie kring rondom die kalkoen en hulle loop, hulle gaan doen hulle ding, gaan kyk na die skape, loop rond op die plaas en hulle kom later terug en tot hulle groot skok lê daai kalkoen toe nou uit soos 'n kers, want die ouetjie het toe nou niks water gehad om te drink nie. Gelukkig is hy nie dood nie, vat hulle hom, druk hulle hom in die water en hy kom by en alles is reg. So, dit gebeur wel wanneer jy 'n beperking daar sit vir 'n kalkoen. Blykbaar beskou hulle daai kring in die sand as 'n beperking. Ek wil nou vandag vir jou sê, in Spreuke 4 vers 23 staan daar, bewaak jou hart meer as enige iets, want uit dit vloei jou hele lewe. Watter beperkings het jy of ander mense op jou geplaas, wat jou terughou om in daai volheid in te gaan van dit wat vir jou bedoel is? Ek wil vir jou sê, breek los uit al daardie beperkings, die wat jy vir jouself daar gestel het, of enige iemand anderster. Wees vry, gaan groot en doen dit waarvoor jy geroep is. Ek sal graag wil hoor watter beperkings jy gaan oorkom. Tot volgende keer.